Plaaskoop is beslis nie perde koop nie. Vandag praat ons meer oor landbou eiendom met Andreas Greef van Vlei Sentraal Eiendom. Andreas, baie welkom. Dankie, Annelie. Andreas, die wêreld is de mekaar, pryse is wisselvallig. Hoe lyk die prentjie spesifiek met betrekking tot landbou eiendom? Vir die wêreld die mekaar is, het versekere invloed op die eiendomsbedryf en die landbou eiendom meer spesifiek. Die mielieprys is skiet die hoogte in. Dit is baie belovend vir die boere, maar net so ook het die oorlog in Oekraïne invloed op die insetkoste. Kunsmis vanaf kom, so boere gaan al goed doen nou, maar hulle moet dan weer budget vir volgende jaar se insetkoste. En is al groot verskille in plaasverkope van streek tot streek? Definitief so ja, maar dit gaan alles oor die draagkrag en die potensiaal vir die grond, hoë potensiaal droëlande in die Oos-Vrystaat sal jy sy aansienlik meer voor kry as wat jy droëlande kry in op die Springbok vlakte byvoorbeeld. So dit maak definitief 'n verskil want jy kan meer geld maak op sekere gronde waar die ander nie en die kopers pas maar hulle pryse aan daarvolgens. Vandat ons laas met julle gepraat het, hoe gaan dit nou met Vlei Sentraal Eiendom spesifiek? Dit gaan ongelooflik goed. Ek meen eiendomsbedryf en Vlei Sentraal Eiendom pars uit sy nate uit. Ons kry oproepe van reg oor die land van mense wat wil eiendomme verkoop. Ons kan nie almal op een slag help nie. Ons is ook baie spesifiek in dit wat ons aanvat. Ons moet tussen 80 en 100% seker wees ons gaan die boer kan help teen die pryse te wil hê en dan sal ons hom aanvat. Kry julle ook aanvraag van kopers spesifiek? Ja, verseker en verskillende tipe kopers. Baie van die kopers kom uit die stad uit. Alhoewel daai kopers maak so 'n bietjie opgedroog het. Maar jy kry mense wat graag 'n deeltyds wil boer uit die stad uit wat 'n groot passie het daarvoor. Dan kry jy jou buurmanne wat die ander buurman uitkoop vir watter rede ook al. Gewoonlik betaal die buurman 'n bietjie meer as wat iemand anders sal betaal. Dit maak net meer sin. Wat onderskei julle in die mark? Sjoe, ons het 'n ongelooflike goeie span wat saamwerk. Nie net in Vlei Sentraal Eiendom nie, maar Vlei Sentraal Eiendom wat saamwerk met die Kaapse tak, Bosveld tak, Ermelo tak, Frankfurt tak, Bloemfontein tak. En as hy ou saamwerk, maak dit net soveel sterker. Van die punte wat ons onderskei die mark is, ons maak ongelooflike goeie video's wat die ouens op slag self kan sien wat die plaas behels. Daai video's word baie makliker om 'n videoetjie te kyk en 'n oorsig te kry van die plaas as om 'n lang lywige dokument te lees. Indien die koper dan meer belangstel, stuur ons vir hom 'n goed geformuleerde inligtingsdokument wat deur ons waardeerders opgestel word. Daarin is daar inligting van die grondtipes tot die average reënval in die omgewing, wat het die droëlande opgelewer die jaar, wat is die draagkrag van die grond, tipe weiding wat jy kan verwag, is daar aangeplante weiding. En dit die ouens hou nogals daarvan. Andreas, ons hoor baie positiewe goed oor landbou in die breë en is goed om te hoor dat landbou eiendom net so goed doen. Dankie vir jou insette. Baie dankie vir jou.